Goeiemôre. Lekker om so op 'n Vrydag môre, winderige Vrydag môre met jou te gesels. Ons is nog steeds by Titus en ons het so vinnig gesê Titus is geroep na die eiland Kreta toe. Daar was 'n klomp korrupte mense en hy is geroep om op hierdie korrupte eiland met oneerlikheid en onregverdigheid om daardie gemeentes wat reeds daar was te help om 'n verskil te maak. Paulus skryf dan vir Titus 'n brief nadat hy hom daar agterlos en hy sê vir hom man, veral drie goed wat ek dink jy of wat die Here jou roep om te doen as jy regtig 'n verskil wil maak. Die eerste was stel goeie leiers aan wat onberispelik is. Die tweede was om eenvoudig die mense wat reeds in die gemeente is wat skade maak, se monde te snoer en seker te maak dat nie verder skade aanrig nie. Die derde was lewe so dat dit wat jy sê en wat jy verkondig en dit wat jy leef so na as moontlik aan mekaar is. Die eerste plek waar dit grondvat dan op verskillende plekke in die samelewing is in jou eie gesin. En Paulus sê vir Titus, ons het laas daaroor gepraat, moedig die gesinne aan om so te leef dat hulle 'n voorbeeld is vir die stikkende gesinne wat op Kreta geleef het met paas en maas wat eerlik en opreg is. Die tweede ding wat ons nou vandag op stil staan en die moeilike ding wat ek wat vir my nogal ook 'n uitdaging is Titus 3 vers 1 tot 2 lees ons daarvan. Herinner die mense nadruklik daaraan dat hulle aan die owerheid en gesag moet onderwerp, daaraan gehoorsaam moet wees en bereid moet wees om alles te doen wat goed is. Hulle moet van niemand kwaad praat nie en nie risie soek nie. Hulle moet inskikkelik wees en altyd bedagsaam teenoor almal wees. So ja, dis 'n moeilike een. Die tweede ding waar Paulus dan vir Titus sê, kry die lewe en dit wat ons verkondig by mekaar uit, is rondom die owerheid en die gesag. Dat hy eintlik vir hom sê, die owerheid van die tyd, in daai tyd die Romeinse koninkryk, wat nie maklik was nie, wat streng was en wat ook maar reëls gehad het, wat moeilik was om te sluk, gemaak het, is om te sê, lewe getrou aan die regering van jou tyd. Wat beteken dit vir ons vandag in hierdie COVID-19 tyd? Dis moeilik. Dis moeilik as die regering besluite neem en goed doen waarmee jy nie saamstem nie. Dis moeilik as die regering wat dalk in beheer is, die party is wat jy nie van hou nie of wat nie vir jou stem nie of wat jy dink nie van jou hou nie. Maar tog word ons as gelowiges geroep om so ver moontlik getrou te wees aan die owerheid van die dag. Kom ons bid saam. Heer ons Vader, help ons om in hierdie uitdagende tyd aan te hou goed doen en voorbeeld te wees van mense wat die wette en die orde in die land gehoorsaam. Ons weet dit is nie altyd maklik nie, maar ons vra dat U vir ons daarmee help en dat ons in daardie opsig ook 'n voorbeeld sal wees in 'n land waar daar baie wetteloosheid en onordelikheid is, dat ons as gelowiges so sal lewe dat anders sal sien dat ons gehoorsaam is aan U, maar dat ons ook die wette en die orde van ons land nakom. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie, geniet die naweek en ons praat gou weer.